ja, dit is, als een mens kinder wil groe, maar die woord van God, en die sê, die spale, en die stilis wat uitdraag van die lied nie. Thema van ons predik tot vanmorgen, jy is geen ongeluk nie. En ek wil gesê, daar soms voor die hele veel van die blokkies raaisel is, wat jy moet invul, maar jy kry net nie die woorde wat wil inpas nie. Wanneer jy soek, hoe minder kry jy die woorde, die regte antwoord om die regte plek in te skryf. Jy maak nie altyd vir my sin nie. As jy kyk na dit wat met jou gebeur in jou lewe, dan verstaan jy altyd die sin en die betekenis daarvan. Jy verstaan nie waarom iemand nabij aan jou moet sterf nie. Jy verstaan nie waarom mense moet ly en siek moet wees nie. Jy verstaan nie waarom jy uitgelewer is aan magte buite jou beheer nie. En dan kom die vraag na vore, is alles dan maar toevallig? Is jy maar toevallig die product van een saadsel uit miljoene? Toevallig met die eiersel gebots het. En ek kan vir die verseker sê, in hierdie wêreld kry jy altyd 'n positiewe antwoord op die vraag. Godsdienste, soos ek vanmôre gesê het, is daarop gebaseer. Ja, alles is toevallig, sê mense. En ja, jy is maar net 'n produk van 'n groot ongeluk wat lang terug gebeur het. En ja, jy is maar net uitgelewer aan die noodlot. Dit is die antwoord wat jy kry as mense die sin van die lewe by hulle self gaan soek. Dit is die antwoord wat jy kry wanneer jy die sin van die lewe gaan soek in jou eie denke, jou eie beplanning, jou eie welstand. Ja, wanneer jy gaan sit en vir jouself die lewe probeer sinvol maak. Alles is toevallig. Wanneer jy nie besef dat die sin van die lewe nie by jouself lê nie. Wanneer jy vergeet dat alles by God begin en nie by jou nie. Dat God die middelpunt is van alles en nie jyself nie. Wie jy is en wie jy sal word, dit hang alles van God af. Wie jy is en wat hy in jou lewe doen, dit is nie iets andersom. Psalm 139 sê, God het jou gemaak, jy is 'n kunswerk deur sy hand gevorm, soos wat 'n pottebakker klei gevorm het. Jy is deur God aan mekaar gewef in die skoot van jou moeder. En weet wel, broers en susters, dis nie wat ek vanmôre sê nie. Dis wat ons gelees het uit Psalm 139. Aan die begin van jou lewe af, toe nog 'n embrio was, was jou hele lewe oopgelê voor God. Toe het God jou gesien. Toe het jou lewe al soos 'n oopboek voor hom gelê. Jou lewe is nie blootste ongeluk nie. Lang voordat jy gebore is, is jy in God se gedagtes ontvang. Het hy jou uitgedink? Dit is nie deur die noodlot of 'n ongeluk of toeval dat jy vandag asemhaal. Jy leef omdat God jou geskep het. Dis God wat die kleur van jou oë bepaal het, wat jou hare gekies het, wat jou liggaam gemaak het soos hy dit wou. Dis God wat jou talente bepaal het en ook die uniekheid van jou persoonlikheid. Want daar staan toch immers, geen been van my was vir u verborgen toe ek gevorm is waar niemand dit kon sien nie. Luk
aan mekaar geweef is diep in die moederskoot. God het jou vir 'n rede gemaak. God het besluit wanneer jy gebore gaan word, hoe lank jy gaan leef. Daar staan tog immers, een my al gesien toe ek ongebore was. Al my lewensdae is in die boek opgeskrywe. God het beplan waar jy gebore is en waar jy vir sy doel sal lewe. God het 'n doel met jou. Hier waar alles nie altyd so verloop soos jy dit graag wou hê nie. En waar die toekoms nie altyd vir jou so rooskleurig lyk nie. God is by jou lewe betrokke van jou geboorte af. Jy is syne. Hy het jou gemaak. En jy sal altyd syne bly. Jy is nie ongeluk nie. En niks gebeur ooit ook toevallig met jou nie. Ja, jy is miskien in jou lewe nou in 'n besondere situasie. Maar God is daar teenwoordig. God laat dit nie toevallig gebeur nie. God is daar by jou en hy het so bepaal of daar hartseer of blydskap is. Miskien is daar nou die rousmart van die dood. Dalk is daar die vreugde van 'n nuwe lewe. Maar dit het 'n doel. Dit is deel van God se plan met jou. Die Bybel sê vir ons, God is liefde. God het jou geskep om hom en alles wat hy gemaak het te respekteer en om lief te hê. Sy doel met jou is om sy groot gebod te gehoorsaam. Om hom te lief te hê met alles in jou en jou naaste soos jouself. Die Seun Jesus Christus het gely en gesterf om jou daartoe in staat te stel. Om sy doel met jou te bereik. God het 'n plan gehad oor die mens geskep het. Die Bybel staan daar, uit een mens het hy al die nasies gemaak. Hy het hulle gemaak om oor die hele aarde te woon. Hy het bepaal hoe lank hulle sal bestaan en waar hulle sal woon. God het hulle gemaak om hom te soek. Al sou hulle ook ons rondtas om hom te vind. Hy is nie ver van enige een van ons af nie. Maar deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons. God het jou gemaak om hom op te soek en om te verheerlik. God het jou gemaak om te dien deur sy kerk en om diensbaar te wees waar jy leef. God het jou gemaak om genade en barmhartigheid aan jou naaste te bewys. En ons is daarom moet ons ook telkens bid om self ondersoek. En ons moet vra om God se hulp en bystand, sodat ons naby hom kan leef. Want God ken jou diepste gedagtes en dit wat jy besluit. Hy weerhou jou daarvan om die doel waarvoor hy jou geskep het te mis. Mag God in jou lewe betrokke wees. Mag jy so naby aan hom lewe dat jy die regte pad sal loop. En onthou, as God nie daar was nie, het ons almal maar net groot ongelukkig gewees het. Die gevolg van 'n astronomiese toeval, die gevolg van een spermsel uit 'n paar honderd miljoen, wat met een eiersel verenig het. Dan kan jy die soeke na die doel van jou lewe maar rustig laat vaar het. Maar daar sal geen doel of betekenis vir jou lewe wees nie. Daar sal vir jou geen reg of verkeerd gewees het nie. Daar sal vir jou geen hoop gewees het nie. Behalwe 'n paar kort jare op aarde. Broer en suster, God het jou met 'n rede gemaak. Jy is deur hom geskape. Jou doel is om te dien, om te eer, om te verheerlik. Sy liefde uit te leef. Mag God jou daartoe help. Mag jy alles wat jy doen, vra na God se doel met jou in jou lewe. En
mag jy dit ook elke dag ontdek. En mag jy raak sien dat daar 'n groter doel is in die situasie waarin jy nou staan. Selfs al maak iets op hierdie stadium in jou lewe nie vir jou sin nie. Want jy is geen ongeluk nie. Die oorsprong en die doel van jou lewe lê by God, wat jou in Jesus Christus deel gemaak het van sy raadsplan vir die ganse heelal. Amen.